Kom binnen gaan saam, want wie weet waar, ons gaan kuier en inloer van hier tot daar. Kom binnen gaan saam, waar die wind ons waai, is die wereld te kuier lang toegedraai. En dis alles Pasella, kom jou haal, alles jy waar ook al, alles Pasella. Hierdie week trek Pasella op volle vaart weg saam met die akteur Justin Strydom. Ons geniet 'n Kaapse curry saam met die grapmaker Sonny Philander. Ons maak litte los met yoga op die water. En die jong kitaardieu die ventertjies laat die voete juk met hulle boere musiek. Remember the audit? Yeah, I'm sorry. I'm here now. So when does he want to see us? Well, Danny's going in by herself. What? No, she's my responsibility. Die gesoute akteur Justin Strydom is veral bekend vir sy rol as casino baas wat hy sedert 2013 in die reeks High Rollers vertolk het. Vandag ontmoet hy nou hom vir waterpret by die Stoke City Adventure Park in Gauteng. Yes, dit is so lekker om hier te wees. Ek het nie geweet hierdie plek bestaan nie. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Yeah, it's just a water sports facility where you can wakeboard, you can water ski, you can kneeboard. We've got two cables on which you can do those activities and then we also just included this aqua park. Dis 'n maklike roete. It's all easy. Het jy al ooit gewakeboard? Nog nooit nie. Kan nie eens akteer, jy is bang vir niks nie. Hey, weet mos. Weet jy, ek het soveel rolle al gespeel en ek het gevind in die begin toe vir my gesê, kan jy kar vannacht bestuur? Ja, ja, natuurlijk kan ek. Kry my geld, kry my job. Kan jy perd rij? Ja, natuurlijk kan ek perd rij. Kon ek dit goed doen? Nie altyd noodwendig nie. Oh, is net water, jy gaan nie so hard gaan. Ek gaan val. Justin se akteursloopbaan het in 1985 afgeskop. Behalwe vir plaaslike werk het hy ook in talle internasionale produksies soos District 9, Stander en Winnie gespeel. Ek sien jy die dresscode gekry. Ons het kamma helmet en jy het 'n kamma broek aan en ek hoor jy was 'n luitenant in die weermag gewees. 91 was hy in die Valskerm bataljoen onder 'n kolonel Redman. Dit was nogal lekker, ja, baie goeie tyd. Wat sou jy sê het jy in die weermag geleer? Ek wou nooit weermag toe gaan nie. Ek was nie een van daai ouens nie, maar toe ek op die einde in die weermag was, was dit vir my ongelooflik. Die vriende wat jy daar maak. Ja, mense doen goed saam met mekaar wat jy nie noodwendig in die siviele lewe sal doen nie. Jy moet vir jouself sorg. En as jy dit nie kan doen nie, het jy vriende nodig. Waar is jy reg gespeel? Ek gaan die eerste. Toe maak. Help. Okay, Justin, remember, keep your arms straight, knees bent, toes up. That's all you got to do. Knees bent, toes up, arms straight. Got it. Have fun. Lekker. Hy's 'n proefkonyn. Boy, I got that wrong. Kom ons kyk of Hainu uit die proefkonyn se foute kan leer. Daar faceplant het. Ek het 2 meter gegaan. Klim jy die water uit nie, wat fout? Ja, nie broek het nie gemaak nie. First casualty. Toe maar, as nou. Maar hoe later, hoe kwaader. Uiteindelik lyk het daarom of die ouens nou agter die kap van die byl met die speletjie gekom het. Justin, ek slip en moet gaan swem, hoor. Ja, ek moet jou sê, ek het bietjie meer geswem as wat ek gewakeboard het. Jy het 2 tienerkinders. Wat is die lekkerste deel van pa wees? Om te sien hoe hulle eie mens word. En weet jy, dis daai tyd waar jy net saam met hulle kan sit en gesels. My dogter en ek doen dit verskriklik baie as ons uitgaan. Kry ons tyd om bietjie saam te sit en gesels vir my seun te sien kolfbal speel of sy gymnastiek doen. Dis vir my die beste. Dis die beste, ja. Jy gaan versekerlik hier saam met hulle kom speel. My dogter, sy is 20 en sy sal definitief nie kom saam speel nie. My laaste is nou 15 en hy sal dit kom doen en hy sal dit beter doen.
Dit weet ek verseker. En jy en jou vrou is al 20 jaar saam. Sy is die groot rede hoekom ek nog steeds in bedryf is, ek sal eerlikwaar sê. In die bedryf kan 'n mens nogal mal maak en daar is tye waar dit verskriklik moeilik is, sy sal weet. Ja, sy help my in kop te hou. Ongelooflike vrou mens. Behalwe vir akteur wees, is Justin ook 'n lektor by AFDA, 'n televisievervaardiger en 'n skrywer. Ek is 'n akteur. Ek doen baie van die ander goed om werk om te kry, om aan die lewe te bly. Maar ek is nog steeds 'n akteur, storyteller. Verkies jy dit om 'n good guy of 'n bad guy te speel? Bad guy. Fries twee keer daaroor te dink. 'N Bad guy is altyd baie meer interessant. Hy weet wat hy wil hê. Normaalweg is die held en die bad guy twee mense wat presies dieselfde ding wil hê. Maar die good guy weet nie altyd nie. Die bad guy weet, ek wil die wêreld hê. Ek wil daai stuk goud hê. Ek wil daai vrou hê, wat ook al. Hy weet presies wat hy wil hê. So jy weet wat jy wil hê. Met ander woorde, jy's 'n bad guy in die regte lewe. Ek is 'n anti-hero. Ja, anti-hero. Praat van anti-hero. Ek dink ek moet jou gaan uitdaag op 'n hindernisbaan. Ja, kom dan kyk ons wie is die good guy en wie is die bad guy. Ek ken nie wat ek sou die bad guy speel. Sien jy daar? Kom. Ek kan sien was hy luitenant in die weermag gewees. Ek aan die ander kant het baie verder as hy geswem met die wakeboarding. So sou ek verloor, het ek 'n goeie verskoning. Praat verskriklik baie. Kom jong man. Ek kry nie eens kans om my werk te doen. Na die breek maak ons litte los op die water saam met die grapmaker Solly Philander. Basala. Basala. Stand-up paddleboard yoga of SUP yoga word aangebied by die Kaapse Waterfront. Dit behels 'n yoga sessie op 'n drywende plank in die water. Wat wil 'n mens meer hê terwyl jy oefen? 'n Seebriesie, 'n uitsig en 'n gevoel van vryheid als in een. Solly, jy lyk vir my 'n bietjie gespanne. Is dit die eerste keer wat jy ook gaan SUP yoga? Man, nie slegs gaan dit my eerste keer wees nie. Ek het so gevoel dit gaan my laaste keer ook wees. Waaroor gaan SUP yoga? SUP yoga is about finding balance on the board. It's about enjoying being on the water and the movement of yoga and just being outdoors. So, are we ready? All right, let's go. Kom, Solly. Stap nommer 1 is om jouself bo op die plank op die water te balanseer. Dit is uitdagend, veral as jy so 'n bietjie ligtig is vir nat word. Help! Why are you letting me go away? Waar toe gaan jy? Alright. So coming to the knee, the feet behind, tuck the toes under and then drop the hips. Begin to roll the heart forward as you look up. Sorry, jy maak 'n lewe daarvan om ander mense te laat ontspan, maar wat doen jy vir ontspanning? Lees, ek is baie mal oor lees. Stap. Nou nie opdraandes en afdraandes in die gelyke paaie en kook, ek hou baie van kook en kuier. Jou nuutste verhoogstuk se naam is Nice Coat. Waar gaan dit? Dit gaan basies oor die Kaap. Dit gaan oor make-ups, dat jy weet jy baie keer is mense praat oor die Kaap of jy lees oor die Kaap, is iemand se indruk daarvan en as 'n kind van die Kaap is dit nou my soort van effe van 'n halde blik aan die Kaap, maar ook daai idee van hoe is die Kaap regtig vir iemand wat daar woon en wat dit ken en hoe dit verander oor die afgelope jare en so aan. So dis basies Solly se Kaap. Jy het in die rolprent snaaks genoeg 'n baie onaangename waterervaring gehad. Nou, jy het my nou onmiddellik laat koud word, want snaaks genoeg het hulle my versuip, hulle het my verdrink in die water. Nou moet jy nie asemhaal nie, want ek is nou dood. Moenie asemhaal nie, Solly. Ons wag net vir daai brandertjie om oor jou te kom slaan. Yskoud in die hart van winter. Maar wat lekker, ek het geniet, dit was sport. Na 'n paar naalskraap oomblikke is yoga juis vir die wat wil ontspan. Iets wat maklik op die naad van jou rug reggekry word. Maar dit is nou 'n baie nice gedeelte van hierdie. Solly, sal jy SUP yoga oorweeg as 'n vorm van ontspanning van nou af? Nie in my hele lewe nooit nie. Dis lekker, maar dis nie vir my. Nou ja, as jy nou so lekker kan leef op 'n brander plank op jou rug in die son en dis al wat jy moet doen enige tyd, papa, enige tyd. Solly, maar hierdie seelig maak my nou lekker honger en ek hoor jy maak 'n baie lekker hoender curry. Sal ons gaan proef? Puta, 'n hoender curry wat skrik van niks.
Kerry is mos maar darm eie aan die Kaap. Vandag roep Solly twee van sy goeie vriendinne, wat toevallig ook Boba's kokke is, se hulp in. My neighbor, en dis Rezaan, baie goeie vriend van my. Hulle gaan ook kyk wat ek die Kerry, wat ek nou vandag vir jou maak, die hoene Kerry, recht doen, man. Hulle ontmoet in sy kap. Mene gaan vir my die eiwe aangeek, ek moet die olie begin. Want jou olie moet warm wees, baie mense verstaan nie, tuin. Want jou olie moet lekker warm wees, want as jy jou goed inzit, dan is jy tssst, ne? Rezaan, hoe maak jy so? Als jy eiwe in het, dan is het baie belangrik, jou green pepper. En baie mense verstaan het nie, maar dit gee geer aan hierdie dish, jy moet om daarin heen, is baie lekker. Solly, waar kom jou liefde vir kos maak vandaan? Dit is basis een goede liefde vir kos eet. Ek dink dat moet waardering is vir die wat met genot kan eet, maar ek dink dat vir my gaan het oor die creativiteit van kos maak. Dit is altijd een manier van om iets te skep, jy weet, dit is nou baie mooi dish skep, en dit is creatief. Ek is baie lief vir kos. Die geheim van die gierige dis is om met 'n goeie basis van fyngekapte eie, soetrusie en tamatie te begin. Jy is die pa van 4 volwasse kinders. Is ek? Ja. Eindelijk 5, ek moet seker sê 5. 4 biologies en 1 wat ons moes aangeneem. Wat se advies het jy vir 'n jong pa soos ek? Ja, die raad is nou te laat, nê. Moenie wat my next bill. Het is iets natuurlik omtrent dit, die amen toe weer vader, jy weet, en sikkel goed, is deel van jou natuur. En dan probeer onthou, toe jy die ouderdomme was, toe jy so klein is, wat jy regtig belang het en die goed wat jy wou hee. En probeer jou kinders spasie gee om dit te ervaar. Maak die spasies vir jou kinders, dat hulle die bietjie lewe kan asem. Daar was ook een baie inspirerende persoon wat een groot invloed in jou lewe gehad het. Ja, my oma, kyk, my oorlede oma was soort van die lig in my lewe. Ek sê, was hierdie ongelooflike spirituele vrou, elke aand op haar knie en bid sê, en aan die mense, en jy ken daar, op die knie, jy moet jou knie gaan as jy praat. En dan is dit nou elke aand bid vir ieder en elk van die regering, tot by die in die tronk, en die wat alright is, en die wat nie alright is, en dan moet jy altyd so genoem in die gebed. Maar al is jy nou een bykie, die kind wat nou vandag so stout was hier, kom nou in sy hart, jy weet, alleen jy nou daar in jou bekie, en jy kook, oh, oké, daar word jy nou opgedra en so. Maar sy was ook so, sy het rarig in my hierdie ding gehad van, by my gaan sy, enig iets is moendlik, my oma was rarig een van die mense, enige ding is moendlik. Nou praat jy van die oud tannie wat Kaap toe gekom het met 2 kinders en niks, jy weet, is hoe sy in die Kaap beland het. Maar wat ek van haar onthou, was hierdie idee dat sy hierdie half haar eie klein dynasty begin het met die familie van, dit is gewoon met hierdie deur van, jy is een filander, jy weet, soort van, hou ons bly hier in die sink hokkie en elsies, wat betekent dit, jy is een filander, maar, soort van vir my die idee gegeen, dat enig iets moendlik was in die wereld, dat die wereld daar vir jou is om te gaan in en te gaan leef, en haar groe ding was, lewe jou kinderse pad oop. Solly is in 2015 na 30 jaar van sy vrou Tony geskei, 'n hartseer tyd vir hom en sy gesin. Solly, jy is ook onlangs deur 'n baie moeilike persoonlike tyd. Ja, dit was nogal die afgelope 2 jaar amper, my huwelik het moes tot 'n einde gekom. En wat moeilik daarvan was, is omdat dit, dit is nou natuurlik nie 'n fashion nie, dit was nou nie 'n ding in die hedendaagse lewe nie, maar ek dink omdat ek so in die publieke oog was, die hele ding moes nou half soort in die publiek plaasgevind. En wat moeilik daarvan was, is dat het, jy weet, het sulke persoonlike goed het, moes een verskriklike seer daaraan verbonde. En daar is nie baie wat jy oor dit kan doen. Die seer is, moes my nou daar, dit is daar. En al wat jy kan probeer doen, is maar lewe op een manier om te sê, ek sien dit, ek voel dit, ek probeer sin maak daarvan, en sin maak van hoe ons verder voor en toe sal gaan. En ek moet eindelijk hier een lansie breek van my hele familie, en jy weet, hulle was rarig ongelooflik, die hele tydstreek, en my ex-vrou, jy weet, het was verskrikkelijk moeilik van haar. En ek denk, baie keer wil jy half sê, maar soen toe jy televisie, en soen toe jy journaliste en korante en die goed, mens is bezig om te lewe hier, dit gaan nou nie meer oor reportage of verander vertel, dit gaan oor hoe jy sin maak van jou omstandighede. Terug by die Kerry. Een verskeidenheid masalas en speserye word saam met tamatiepasta en pietersilie bygevoeg vir 'n lekker skop. Jy het 'n baie suksesvolle lang loopbaan. Wat is die hoogtepunte in die mense wat die grootste invloed in jou lewe gehad het? Mense wat my inspireer is mense wat hulle passie jaag of hulle passie vind in hom uitlewe. Want dit gaan toch maar waar het gaan. Dit moes maar mense waar jou
jou liggie straal. As jy daai ding gevind het, jy sê iets soort van rede het hoekom jy hier is. So vir my is hoogtepunte moeilik om te sê, want alles is vir my hoogtepunte. As jy weet as jy 'n ding bereik het, dan is dit lekker. En so wanneer daai goed materialize en hulle op 'n verhoog kom, ek het dit gehoor voor my en daai magic, jy weet, wat jy nou natuurlik nêrens anders kry nie, net op die verhoog, daai immediacy, daai van hier's ons nou saam en ons kuier en ons gaan nou en ons deel, ons kommunikeer, dis vir my net hoogtepunte. Solly het aanvanklik op radio naam gemaak, voor hy ook op die kassie in uiteenlopende rolle begin vermaak het. Hy was selfs destyds as die gewilde kinderkarakter Timothy Treadle in Kiddio te sien. I wiggle and I waggle and I giggle and I gaggle. Remember, I'm Timothy Treadle. Boing! Dit man shall not live by green pepper. Ek weet nie, praat maak my honger, is jy nog honger hè? Met al die reuke en geure in die kombuis, water my mond al behoorlik. Nou ja, dis eet. Rys, vleis en aardappels. Gierig gaar gemaak deur 'n paar voorslae in die kombuis, bly maar 'n wenner. Ja, nou moet jy die kos laat wag. Kom my ouma het altyd gesê, jy kan wag vir kos, maar kos moet nie wag vir jou nie. Jou kos respekteer. Amen. Dit lyk heerlik. Rezan sê eers vir my, wees Solly as die kameras nie rol. Die waarheid? Die volle waarheid. Solly is 'n baie goeie vriend. As jy hom leer ken, good confidant. Hy is spelerig, very naughty by nature. Watch it. Sulke heerlike kos kan ons mos nie anders as om lekker te carry, saam met Solly en vriende. Na die breek laat twee jong boermusiekboffins die voete behoorlik juk. Basala. As daar enigsins 'n persepsie was dat boeremusiek net deur die ouer garde waardeer word, bewys die ventertjies beslis die teendeel. Tussen 17-jarige Nicola en 14-jarige Lindy Lee kan hulle 'n volle 12 instrumente speel. En sonder 'n enkele musiekles agter hulle naam, is hulle beslis gebore musiekmakers. En dit klink vir my of hierdie twee vlindervingers alreeds begin losdrek het vanoggend. Tienersissies het in 2015 hulle debuutalbum Vlindervingers uitgereik, waarna hulle tweede album Wikkelvingers gevolg het. Intussen het hulle al gesogte boeremusiektoekenninge soos Nuweling van die Jaar en Beste Treffer ingepalm. Mooi julle. Kom en druk. Ek het gevoel jy hoor vlei dat hierdie liedjie se naam Sonnebok is. So wat is een van julle twee se Sonnebok? Sy. Nee, definitief sy. Sy is sy een. Nee, ek sit. Wanneer is die eerste keer wat julle aan 'n gitaar gevat het? Want dit klink of julle al donkie jare speel, maar hulle is nog bloedjong, want hulle noem my Tannie. Ek speel van die ouderdom van 7 af. Ons het my pa het band gehad en hulle het gewoonlik daar geoefen en ons het op hulle danse gaan dans. En so het ek maar my pa gekarring om my te leer speel. En jy? Ek het op die ouderdom van 9 begin speel. My ouma het opgetrek Gauteng toe. Toe moes daar niemand om in my pa se band te speel nie, toe sê hy, "Okay, gee vir jou geld as jy vir my gaan speel." Dis ek sê, "Okay." Regtig. En van toe af speel julle saam? Ja, Tannie. Julle het ook al twee albums uitgebring. Die eerste een is Vlindervingers en die volgende een Wikkelvingers. My gunsteling is Wikkelvingers. Van jou ook, want hy het meer. Lekker, ja. Die twee van julle speel julle ook 12 instrumente. Ek speel 8. Dis die lead gitaar, die tromme, die basgitaar, trekklavier, klavier, keyboard, mondfluit en banjo. Ek speel maar net 4. Maar net 4. Die basgitaar, die keyboard, die banjo en die rhythm gitaar. Ek het al gehoor dat 'n banjo een van die moeilikste instrumente is om te speel. Is nee, dit is nie, Tannie. Hulle jok vir Tannie. Kom, ek gaan Tannie nou eers wys. Ek het my bedenkinge. Dit. En sien net dat jy al reeds met die boksgitaar op jou skoot sit, neem ek aan jy kan dalk ietsie saam speel? Ja, ons kan. 'N Liedjie wat my pa ons geleer het, wat ek op die boksgitaar doen en sy met die mondfluitjie.
Wacht. Is daar nie iets makliker wat jy my kan leer nie, want ek voel 'n bietjie uit. Ja, tannie, definitief. Okay, leer my dan speel ons saam. Tannie gaan sommer net dom en doen. O, orde. Nou het ek eers my bedenkinge omset. Okay, net is die stokkies. Okay. En tannie, rustig. Hou hem net zo, tannie. Okay. Aitsa, as tannie Melinda se vanhou net venter was, kon sy dank vir haar 'n plekkie op die volgende album losgespeel het. Dis nie te sleg vir die eerste keer nie, nê? Nee, maar gee jou so kans dat jy so 'n bietjie leer. Maar hierdie, ek het te hore gekom dat jy seker die beste leermeester is. Ja, dit sal so 10 dae vat. Ek dink ek het dalk 'n klein bietjie meer as net 10 dae nodig. Rachel, is daar 'n spesifieke dag wat jy kan herroep waar jy agtergekom het dat julle dogters uitsonderlik talentvol is? Ek weet nie, toe hulle klein was, het hulle altyd as hulle pa speel en die aanhouend speelskam met hulle pa, dan was hulle maar altyd daar en hulle wou altyd saam speel en nou so het ons maar agtergekom hulle het 'n liefde vir boeremusiek en so het hulle ook toe manne maar begin saam speel. Sê hulle graag wil hê dat dit eendag 'n voltydse beroep vir hulle moet wees? O ja, natuurlik. Ja, ek is baie trots op hulle, so ek sal dit graag wil hê vir hulle, ja. Vir julle is albei nog steeds op skool. Want hier hulle vriende dit baie keer om te weet dat jy suksesvol is en selfs al albums uit het. Dis normaal, ons is nog steeds normale meisies en soos baie van my vriendinne kan die CD soos by die Floyd Mark en dan sê hulle soos ek het vir mense gesê ek is jou vriendin en dan sê sy soos okay, is reg. Verstaan hulle liefde vir boeremusiek het eintlik alles begin by dans. Oral waar ons kan gaan dans het ons gaan dans. En toe was hulle so 3-4 jaar oud en toe sê ek vir hulle kom. Ons al vier dans saam in 'n groep. Ons is baie gehegte familie in elk geval. En so het ons begin dans en so het hulle liefde vir boeremusiek baie aangesterk. Maar dis nie net enige tipe dans nie, reg? Nee, tannie, dis ons gesinsdans, ons hakken en ons gooi met two-step. Nie soos deesdae se kinders gooi die binne buit nie. Melinda, ek het sommer van my vriende gedring wat dat vir ons speel dat ons vir julle kan wys hoe ons dans doen en hoe dit werk. Okay, nou maar toe, wys my. Jy kan hou so vas. En jy gaan eerste links, regs, tweede, derde, vierde, vyfde. Af van nou nie snaaks sê jy, maar dit lyk vir my soos 'n totale tone trap storie. Waar hop ek in? So minuties begin. Okay. Hierdie plesierige noot is dit tyd om te groet en vandag dans ons maar uit op die venterkies.